'n Mens het nie veel redes nodig om vir 'n naweek uit te wyk Karoo toe nie. Veral nie as jou bestemming so mooi is soos Prins Albert nie. En as jy op die koop toe iets kan leer, is daar net soveel meer rede om voet in die hoek te sit. 14 mense het van heinde en ver gekom om hier saam te trek vir Weg se eerste fotografie slypskool. Sam Reinders, Weg se fotoredakteur, was aan stuur van sake. Hoewel Sam al onder meer foto's geneem het van die Mongoolse steppe en vir 'n jaar lank rondgerits het as deel van die mediaspan saam met die Amerikaanse president in Air Force One, bly die Karoo steeds die plek waar sy haar inspirasie vir foto's kry. Toe die sonnetjie Vrydag aand agter die koppies verdwyn, het die vure reeds gebrand en gou het die kursusgangers mekaar oor 'n paar choppies en tuisgemaakte boerewors beter leer ken. Die Saterdagoggend vroeg moes almal by die Swartberg Hotel aanmeld vir die eerste les. Die doel was om te leer wat al daai knoppies op jou kamera beteken. Sam het sin gemaak van begrippe soos komposisie, patrone, lensopening, sluiterspoed, die ISO en megaspikkels. Na die oggend se teorie was dit tyd om die nuwe kennis toe te pas. 'n End buite die dorp het 'n ou mirasie langs 'n grondpad as veldskool gedien en omtrent alles in die omgewing is afgeneem. Van skaapskedels en 'n gebreekte windpomp, tot die omliggende Swartberg, vetplantjies en sonstrale. En as die kamera nie wou maak soos hy moes nie, was Sam dadelik by hom raad te gee. En ook om aan te moedig wanneer die tegniese aspekte die kreatiwiteit 'n bietjie onderdruk het. En Sofie het ook heel gewillig model gespeel. Teen skemer het die koue begin byt. Almal het hulle kamera se geheuekaart aan Sam gegee sodat sy kan sien of almal darm iets geleer het. Later het almal aangesit vir 'n lekker bord boerekos by die Karoo Kombuis restaurant in die dorp. Sondagoggend is elkeen se foto's van die vorige middag bespreek en Sam het in detail verduidelik waarom elke kietjie werk of nie werk nie. Met aandete die vorige aand het die groep self besluit om 'n boerpot in te samel en nadat Sam die beste 6 foto's uitgekies het, is daar gestem. Dina se foto was die wenner. Almal het by die fotografiekursus gebaat. Dit was baie lekker, ons het baie geniet, baie dankie julle. Baie opgewonde gewees om hierdie kursus by te woon. Ons het 'n heerlike dag gister gehad. Ek dink ons verwagtinge is oortref. Dit was verskriklik lekker en ons het baie geleer en die prakties daaraan was vir my die lekkerste. 'n Paar meer knoppies wat op my kamera verstaan wat daar aangaan, so dit help nogal. Maar die naweek was ongelukkig gans te gou verby en dit was tyd om te groet. Maak seker jy mis nie Weg se volgende fotografie slypskool nie.